Fokus. Ek hoop julle het laasweek se video geniet, want ek het dit verskriklik baie geniet. Maar hierdie week het ek iets baie spesiaal vir julle. Ek het vir Amy en Melise gechallenge om iets baie ouliks te doen. So kom ons kyk. Hallo julle, so Frikkie het ons nou gechallenge vir hierdie, ek weet nie of ons dit kan awesome noem nie, van hierdie game. So hoe dit gaan werk is, ons het 'n bakkie hierso met nommertjies in. Voordat ons weet wat ons gaan eet, gaan ons hierso 'n nommertjie vat. Sê nou maar ek kies nommer 7, dan gaan ons assistent in die kombuis ingaan en nommer 7 van gaan haal. Maar voordat dit uitkom, moet ons besluit, gaan ek dit eet of gaan ek dit dra? So ons noem hierdie game Eat It or Wear It. Is julle reg om te begin? Kom ons begin. Is jy reg? Ek is reg. Nee. Kies 'n nommer. 6. Kan ons assistent vir ons nommer 6 gaan haal? Maar Amy, ching chong cha, voor sy dit bring. Ching chong cha. Eat it. Nee, hierdie is so. Ek is eat it, jy is wear it. Okay. Nee, jy moet kies. Die een kan kies. Wie ook al die wen hierso kan Well, kies. okay, let's go, let's go, let's go. Ching chong cha. Kies Eat it. Nee, jy wear it. Nee, jy kan eat it. Ek kan nie sien. Jy gaan dit eet. Jy moet dit eat it. Jy gaan dit dra. Dis okay. Ag nee. Okay maatjies, so wat nou gebeur is ek moet 'n eier eet of 'n happie van 'n eier vat. Nee, jy eet julle eier. En dan gaan ek 'n eier op haar kop breek. Want sy het gesê sy wil dit dra, so sy gaan hom dra. Oh, Ag nee. kom Amy. Ek kan nie dit doen nie. Ek gaan opgooi. Ek kan nie. Ek kan nie, ek kan nie, ek kan nie. Ek slaap, ek kan nie. Amy, is 'n chicken. Ew. So ek moet dit dra, Amy. Ons het nie nog 'n eier breek geniet nie. Maatjies, volgende nommer Amy, jy kan kies. Okay, so hierdie keer moet ek dit dra. Hierdie keer moet jy dra en ek eet dit. Kies 'n nommer. Ek het 'n gevoel dat daar gaan iets nasty wees. 7. Ah! Ew, ew. Ek ruik soos 'n pannekoek. Jy moet dit dra nie, ek nie. Ek sit so 'n bietjie so. Ek het nie 'n probleem nie. Kan ek 'n bietjie water kry asseblief? Nommer 3. Ek is op 'n eier. Ah! Is jy al gesien? Ek eet. Nasty. Jy moet dit dra, né? Oh. Kyk, hier is nou myne wat ek moet eet. Melise moet hom dra. Ek kraam water. Ah, dit is. Daai juice is, oh, juice is so. Vrot. Volgende. Moenie dit doen nie. Nee, wat Jy slaan my vol, jy vol. Okay, so hierdie moet ek nou eet, want dit is nou my beurt om te eet. Jesus is sleg. Asseblief wees net gentle. Vyf. Volgende nommer is nommer 5. So hierdie is tomatiesous. Amy, ja. Lekker. So nou moet Melise eet en ek moet dit dra. Nee, stop. Stop. Ew, ew. Dit 4. So ek moet nou hierdie eet, dis peanut butter. En Melise moet dit dra. Ek gaan hom lekker aansmeer. Jezus, my nou kry tomaties uit. Ah! Waarom was jy? Nee. Moenie dit in my haar, moenie my vat nie. Ek te glo nie. Ek moet dit uit my haar uitkry. Ja, okay, so die volgende ene, Ek moet dit eet. Bring as Nommer 2. Okay, so nou moet Milies die tuna eet. En ek is nog so lief vir vis. En sy hou glad nie van vis nie. Ek hou van visvingers. Daar's 'n baie groot verskil tussen vis en visvingers. Okay, go for it. Nee, sy hou nie baie van die vis nie. Sy moet nou pilchards eet. Ek weet nie of julle dit ken nie, maar dit stink. Dit stink groot stink. Dit is nie eers Dis eintlik vis, maar dis nie 'n baie lekker vis vir baie mense nie. Ek moet dit eet. Moet ek dit eet? Okay. Ek moet dit eet, maar sy moet dit dra. So ek's okay met dit. Ek's okay met dit. Jesus, aim jou op. Ah. Maatjies, wat ek net wil sê, hierdie stink. Dit proe nie so, stink. dit proe nie so erg nie. Regtig. Nee, sis, daar. Ah. Amy, kan ons sien hierso? Ek hier lekker juices. Sis, Amy, enjoy. Ek kan nie, maak dit net klaar. Ek het al van dit geëet. Ek dink dit is tyd vir jou om te enjoy. Niemand gaan hierdie enjoy nie. Asseblief moenie nou vorentoe gaan nie, gaan agtertoe. Nee, asseblief. Okay, volgende ene. Dis die laaste een. Dis ons heel laaste een, dis nommer 9. Okay. Dis die nommer. Ag nee. Lekker. Pas op, maatjie. Wie hou van kaaskrulle? Kaaskrulle. Cheers. As hy maatjies, so Frikkie, ek dink ons is klaar met challenges vir 'n rukkie. Ja. Okay maatjies, kom ons gaan terug oor na Frikkie toe. Ek seker hy het dit baie geniet. Bye bye julle. Ew, dit was so gross geweest. Dit was regtig baie gross. Maar maatjies, partykeer challenge die Here ons ook om te vergewe en dis moeilik, maar ons moet dit doen want dit is wat die Here wil hê. Kom ons luister gou na die storie wat Amy wil vertel. Maatjies, het ek 'n storie om vir julle te vertel. So ek het 'n storie gehoor oor 'n klomp muise wat in een huis saamgebly het en hulle was almal familie. Hierdie was die muishuis. Hulle was 12 kinders gewees, 12 baba muise. Jy kan nie dink hoe vuil was dit gewees. Daar was kaas oral. Daar was komberse van die kamers, daar was speelgoeders. Dit was verskriklik vuil. Eendag toe kom mamma muis na Michael muis en Melanie muis toe en sê, julle moet die sitkamer skoonmaak. En Michael muis kom dadelik aan die werk en hy gaan maak skoon, maar Melanie muis sê, ah, is okay, ek gaan net 'n bietjie langer op my bed lê, ek sal nou vir Michael muis gaan help. En Michael maak skoon en hy wonder, waar is Melanie muis? Daar is soveel om skoon te maak. En hy maak skoon en al hoe kwaader word hy, want hy is alleen. En hier kom Melanie muis aangedrentel en sy wil nou help. En Michael muis word kwaad en hy sê, los my uit, jy het te lank gevat, ek sal dit self doen. En daar word Melanie muis net so kwaad en sy word kwaad en sy gaan na haar kamer toe en sy dink vir haarself, ek gaan nooit weer met my boeties praat nie. En sy slat haar deur toe en sy gaan sit daarso en sy's kwaad. En die dag gaan verby en sy begin dink aan hoeveel lekker tye het sy en Michael muis gehad. Hy het vir haar stories vertel, hulle het bal gespeel, hulle het skoongemaak en het eintlik geniet voorheen. Maar nou kan sy dit nie doen nie, want sy is kwaad vir hom en hy is kwaad vir haar. Later daai aand kom Michael muis en hy klop aan haar deur. En hy maak oop en hy sê, Melanie muis, ek is jammer dat ek kwaad was. En sy sê, dis oké, ek is ook jammer. En daar maak hulle vrede en hulle is vergewe mekaar. En daar kan hulle aangaan en bal speel en storie vertel net soos wat hulle voorheen het. Maatjies, ek wil jou herinner dat al word jy kwaad vir boetie of sussie, al word jy kwaad vir jou mamma of pappa, onthou dat ons moet vrede maak. En dan kan jy aangaan hoe dit was. Baie keer bly ons kwaad en ons dink ek wil nie jammer sê nie en ek wil nie vergewe nie. Maar partykeer moet ons daai besluit maak en sê ek gaan vergewe sodat ek kan aanbeweeg. Alle my maatjies, daai was nou 'n vreeslike oulike storie wat Amy vir ons vertel het. Weet julle, ek kan ook vir julle leer dat ons in die Bybel leer dat Jesus ook vir ons verwag om te vergewe. Ons leer selfs in die Onse Vader om ook te vergewe. So maatjies, jy weet partykeer kan ons dalk kwaad wees vir mamma of pappa, ietsie wat hulle gesê het, of selfs vir ons maatjies by die skool, hulle het dalk iets gesê wat ons kwaad maak. Dan moet ons eintlik vir daai maatjie sê, hoorie, ek verstaan nie, kan ons hierdie ding uitpraat en julle kan mekaar vergewe. Jy kan byvoorbeeld vir daai maatjie sê, ek is jammer oor dit wat ek gedoen het, sal jy my asseblief vergewe? En net so ook kan daai maatjie vir jou sê, ja, ek vergewe jou. Maar weet julle ook, net so met mamma en pappa, hulle gaan slaap ook nie met 'n lekker hartjie as hulle weet ons is kwaad vir hulle of hulle is kwaad vir ons nie. Ons moet altyd vrede maak. En weet julle wat, dis eintlik so maklik. Ek is jammer. Baie maklik. Ek is jammer. 3 woordjies wat jou lewe so baie gaan verander. En weet julle wat? Die Here het vir ons aan die kruis gesterf en ons het nie eens nodig gehad om te vra dat hy ons moet vergewe nie. Hy het dit gedoen want hy is baie, baie lief vir ons. So, ons kan dit ook doen. Dis soveel makliker vir ons om dit te doen. Ons moet net sê, ons vergewe julle. Die Here het ons vergewe, so ons kan hulle ook vergewe. Okay maatjies, maak gou-gou toe die oogies en gaan vir ons afsluit met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie dat ons mense in ons lewe kan hê, Papa Vader. Dankie dat ons kan leer van vergifnis, want vergifnis is baie belangrik. Dankie dat Papa ons leer daarvan en dankie vir alles wat Papa vir ons doen. Ek vra Papa om ons elkeen die krag te gee en ons te help daar waar ons moet vergewe, Papa Vader. Ek vra nie hierdie ding wat ek dit ooit kan verdien nie, maar in U groot en heilige naam alleenlik. Amen. Das vir my maatjies, ek kan nie wag tot volgende week nie. Julle moet 'n mooi dag verder hê en ons sien julle volgende week. Tata julle! He's the one who makes the sun shine. He's the one who puts the moon in the sky.